Goeiemôre, graad 7. Ek hoop almal doen goed en julle is reg vir vandag se les. OK. Nou gaan ons die sinsoorte bespreek. Daar's 4 sinne, reg? Die eerste een is 'n vraagsin. So wanneer 'n vraag gevra word, eindig dit met 'n vraagteken. So die sin sê, wat is jou naam? Right? So this sentence ends with a question mark and it's when we asking a question in the sentence. Die tweede een is 'n uitroep. Iemand gee uitig aan 'n emosie of gevoel. Dit eindig met 'n uitroepteken. Die sin, dis fantasties. So this sentence has emotion and feeling attached to it. It's a way of expressing yourself and it usually ends with an exclamation mark. Nommer 3, 'n stelsin. 'n Stelling word gemaak en eindig met 'n punt. Ek hou van appels. So this is a statement that is being made and the sentence ends with a full stop. En die laaste sin, 'n bewelsin. 'n Opdrag op of bewel word gegee en eindig met 'n uitroepteken. Kom hier. So this sentence gives a command and it ends with a exclamation mark. Okay, graad 7's, maak asseblief jou handboeke oop op bladsy 78. Hierso het ek die sinnesoorte uitgeskryf en wat is dit in Engels, reg? So 'n stelsin, it's if a sentence ends with a full stop. 'n Vraagsin is if a sentence ends with a question mark. En 'n bewelsin, it begins with a verb or moenie and ends with an exclamation mark. Right, so we know a verb is a doing word, right? And then the last one, a uitroep, is a sentence that ends with an exclamation. Okay. Nou op bladsy 78 is daar die taal in konteks. Jy moet A, B en C doen in julle werkboek. Ek gaan dit gou-gou deurlees met julle. A sê watter soort sinne die volgende is. 'n Stelsin, 'n vraagsin of bewelsin. Al hierdie sinne is enkelvoudige sinne. Right? So you need to identify which type of sentence each one of those are, and then next to 1 you write down the answer, next to 2 and next to 3 and so forth. Reg, nommer B sê, soek die sinonieme vir die woorde in die vet terug in die gedig. So, you need to look for the synonyms. We know a synonym is a similar word or a word that can have the same meaning, right? For example, a synonym for lazy can also be lethargic. It's a similar word, right? Nommer C, lees die volgende enkelvoudige sin. Sê wat die onderwerp, voorwerp en gesegde is. Sê ook wat 'n woord 'n bepaling van tyd is. So die voorbeeld wat hulle vir jou gee is, ek eet vanoggend 'n omelet. So die onderwerp, which is ek. So it's asked, the onderwerp is wie eet? Ek. So the onderwerp is the subject, right? Eet is the gesegde, which is the werkwoord in die sin. And that means it's what you're doing, right? The verb, right? So the voorwerp. And then, wat eet ek? 'n omelet. And this is the voorwerp, sorry. So that's the object. The omelet is the object, right? Which is a voorwerp in Afrikaans.
the physical thing you can touch and see. Vanoggend is the bepaling van tyd, right? So wanneer eet ek? Vanoggend, which tells us what the time, right? Yeah, and then the sentence I give you is, my boetie eet altyd lekker. So you need to find the onderwerp, gesegde, bepaling van tyd en voorwerp of that sentence, and please label which one is each of those things, right? Okay, so vir huiswerk, jy moet die taal in konteks doen, wat is op bladsy 78, wat ek nou net vir julle gelees het. Jy weet, jy moet die opskrif skryf, die datum en bladsy nommer en jy trek 'n lyn. So, voordat jy die aktiwiteit doen, wil ek hê jy moet asseblief die sinnesoorte en voorbeelde in jou handboek skryf. So, before you do the activity, you need to write down the sentence types and examples. So you just copy down my slides that I wrote into your book, and then you complete the activity on page 78, A, B, and C, those 3 questions. Reg, so doen dit in jou Afrikaans werkboek, nee? So eers skryf jou sinnesoorte en voorbeelde, dan doen jy jou taal, nommer A tot C op bladsy 78. Reg, geniet jou huiswerk en ek sien jou môre. Bye!